Hallo, ek is Susan. Ek is hier in die Kaap in Bellville en ek is 'n psigomatoos en 'n leesterapeut. Vandag gaan ek so 'n bietjie gesels oor lees en leesvaardighede en die belangrikheid daarvan. So as jy enige vrae het waar kan ek lees, skryf vir my in die comment section. Ek gaan my bes probeer om julle te antwoord en as ek julle nie kan antwoord nie, ons is 'n hele groep professionele mense hierso wat julle wel sal kan help. Okay, so skryf vir my daar binne. Okay, so lees. As jy sukkel om te lees, gaan jy heel moontlik sukkel met alles van skool. Okay, in elke graad gaan jy sukkel, in elke vak gaan jy sukkel, want lees is eintlik half die enigste manier jy self kan help. As jy nie kan lees nie, hoe gaan jy eksamen voorstel skryf? Ek weet jou kind is nou in graad 1, maar dit is waartoe ons op pad is. Okay. So, moet asseblief nie toelaat dat jou kind nou al agterraak nie. As jou kind agterraak of sukkel, kry hulp. Okay, daar's baie hulp hier buite. Vra vir ons, vra vir die juffrou, so kry nou hulp. Dit is nog early days, so jy kan jou kind nou nog help. Okay, so, ja. Ons is kwartaal 2, julle kinders is bous om, my Afrikaans, sorry, is nou al seker besig met julle paar woorde, kortwoordjies, hulle kan al 'n paar sinne ook lees, en ek seker julle is baie trots daarop, dit is lekker om te begin lees, die kinders is ook altyd gewoonlik baie trots om te weet, ek kan nou lees, dit is vir hulle baie lekker. Ja, pas op net vir geheue. Okay, baie kinders gebruik geheue om te lees. Baie keer sal ouers vir my sê, hulle dink hulle kind onthou net die storie en lees dan uit hulle geheue uit. En dit gebeur baie, want by die skool lees die juffrou dit heel moontlik eerste. En dan lees die klas dit saam, dieselfde storie. En dan vat hulle hierdie boek huis toe om vir jou te kom lees. So teen daardie tyd ken hulle al die hele boek, die hele storie. En hulle lees dit baie mooi vir jou. Okay. En dit is 'n goeie ding om dieselfde stuk oor en oor te lees vir inoefening en so aan. Maar pas op maar vir geheue. En as jy wonder of jou kind geheue gebruik om die storie te lees, is 'n maklike manier om te kyk gebruik jy kind gee, is maak die boek by een random plek oop, maak toe die prentjie, want as hulle die prentjie sien, weet hulle precies wat hulle moet lees, so maak toe die prentjie en sê, begin jy lees. En as jy kind nie lekker weet waar om te begin nou nie, hoe om te begin nie, weet jy, die kind ken eintlik net die story, maar hulle het ook nie die genoeg vaardighede om die woorde te begin lees nie, hulle weet nie hoe om die klanke by mekaar te sit of so nie, en dis wanneer jy jou kind moet help, laat jy elke klank sê, en dan die klanke by mekaar sit, om die woord te vorm, okay, so dis net een makkelike manier wat jy kan doen, ja, en dan wil ek ook net noem, dat jy moet pas op vir flitskaarte, ek weet baie skole gebruik dit, en as dit deel is van die huiswerk, is dit deel van die huiswerk, jylle moet dit doen, okay? Maar pas op net dat jylle kinders, as jylle die flitskaart kat wys, laat jylle nie onthou, die is hoe kat lyk nie, die woord wat so lyk, is kat nie. Hulle moet weet dat het kat is, okay? So, pas op vir flitskaarte, maak net seker jylle kinders kan wel die woorde lees op die flitskaarte, okay? So, vandag se tool wat jylle kry is die blending game. Dis 'n maklike game. Jylle kan dit enige plek doen. Jylle kan dit selfs doen terwyl jylle skool toe wy of huis toe wy. Ja, dis regtig. En dit bevorder eintlik daai belangrike vaardigheid wat 'n kind benodig om te kan lees. Dit is klank samensmelting, dit is die vaardigheid wat deur die blending game ontwikkel gaan word. Dit is baie makkelijk, dit werk so, jy as mama gaan sê, ek gaan klanke sê, en jy moet vir my sê wat so woord jy hoor. So jy sê, k, a, t, en jou kind moet dan die klanke samensmelt om 'n woord te vorm, en hulle moet sê, kat. Okay, so, dit hang af van jou kind se vaardigheidsvlak op die oomblik. Hulle mag dalk eers die klanke na jou wil sê, so kat, en dit is ok om dit te doen, want hulle kry dit toch reg, dit is maar net, dit kort net bietjie meer en meer oefening, en
vaardighede wat ontwikkel moet word. Ok, so, wanneer julle die oefening doen, ek maak seker dat julle die klanke sê, net julle dit sou sê, as julle die woord sê. Ok, en ja, van die kinders mag dit ook moeilik vind, dan weet jy dat jy 'n bietjie daarmee moet help, en julle kan selfs ook net die woorde wat hulle tans skryf huiswerk, daar die woorde gebruik, begin met maklike woorde, dan gaan julle met moeilike woorde, ja, so, doen die blending game, dan vertel vir my hoe dit gegaan, en dan wil ek ook net noem, dat as julle kind die klanke sê, okay, maak seker julle gebruik vinnige, kort klanke, baie kinders spreek die klanke nogals lank uit, soos e, t, of t, baie keer, en dit gaan hulle, dit gaan vir hulle moeiliker wees, om dan klanke by mekaar te smelt, want wat is h, e, t, maar as jy sê, h, e, t, het, dit maak net soveel meer sin, so maak seker julle kinders, spreek dit baie mooi uit, okay, dit gaan hulle help om die klanke saam te smelt, en that's basically it. So, ja, geniet die game, dit is 'n maklike game wat julle kan doen met julle kinders, en vertel vir my hoe dit gegaan, en ek hoop julle het iets geleer. Bye bye!